It's so loud, I just can't seem to slow this down. I need you more than ever now. Let your silence be the only sound. Your glory becomes the only thing I see. Your beauty brings me to my knees. The awe that you inspired in me makes me wanna be still. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. So now I stand before you broken down, my feet upon this holy ground. I can feel your presence all around. Makes me wanna be still. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. I hear you whisper softly. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. I wanna be still. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm descend upon me now. I wanna be still. So still you can hear me breathing in. So still you can hear me breathing out. Let your calm send upon me now. I wanna be still. I wanna be still. I wanna be still. Ons is bly julle het ingeskakel by die diens. Ja, ons is besig met Korintiërs, 1 Korintiërs 7. Paulus gee 'n paar antwoorde wat mense van hom vra vanuit die Korinte gemeente. En so ons gaan verder in 1 Korintiërs 7. Hy spandeer nogal 'n redelike tyd om te praat oor die huwelik en die vrae wat hierdie gemeente van hom gevra het oor die huwelik. Verskriklike interessante gedeelte, 'n bietjie moeilik by party plekke. Maar ons gaan 'n bietjie stil staan vanoggend by vers 10 tot vers 14. En ek dink 'n klomp goeders gaan vir julle oopbreek. Dit het vir my oopgebreek hierdie week ook weer. En so mag die Here dit gebruik ook in julle lewens en julle huwelike. Ek gaan geleentheid gee dat julle offergawes nou opgeneem word. So julle kan dit doen. Weereens baie dankie vir almal wat getrou is en die gee van hulle dankoffers. Dankie dat julle die ervaar dat die gemeente vir julle tuiste is en dat die Here ook besig is deur hierdie gemeente om sy koninkryk uit te bou. So ons waardeer elke rand wat inkom. So baie dankie daarvoor. Kom ons kop af.
Is jy regtig lief vir jou kinders? Sal jy enigiets vir hulle doen? Dis hierdie vraag wat 'n predikant een keer vir 'n paartjie gevra het wat by hom huwelikskategese kom kry het. Hulle het gesukkel in hulle huwelik en hy het toe op 'n stadium na almal gesê wie fout is en wat elkeen fout gedoen het en vra hy vir die twee, het julle julle kinders lief? Wat sal julle vir hulle doen? Sal julle enigiets vir hulle doen? En altyd se antwoord natuurlik is ja, ons sal enigiets vir ons kinders doen. As ek vanoggend byvoorbeeld vir julle se vra, wat sal jy vir jou kinders doen? Dan sê jy sê ek sal enigiets doen. Sal jy vir hulle sterf? Vra die predikant toe vir hulle. En die man antwoord dadelik, ja, ek sal vir hulle sterf. En die vrou hoef nie eens te antwoord nie, want 'n ma sal sterf vir haar kinders. Sy sal 'n bullet vat. Ek het dit een keer melodramaties vir my kind ook gesê om vir haar punt te bewys of te beskryf en vir haar gesê, jy weet, ek sal letterlik voor 'n koel inspring vir jou. Jy weet, so ek sal sterf vir jou. En toe sê die predikant 'n interessante ding vir die twee. Toe sê hy, hoekom sterf julle dan man nie? Hoekom sterf julle nie in julleself nie? En sterf ter wille van jou vrou en ter wille van jou man, sterf van jouself en ook ter wille van jou kinders. En dan het julle mekaar lief. Ten spyte van, nie as gevolg van nie, ten spyte van al die foute en al die dinge, wees lief vir jou vrou en sterf van jouself en begin haar dien en begin jou man dien. Ek wil hê julle met hierdie vrae sommer in julle gedagtes hou terwyl ons preek. Moet nou nie heeltyd dink daaroor nie, maar ons gaan terugkom na hierdie vrae toe, want ek dink hierdie vrae is kardinaal belangrik vir die hele verstaan van 1 Korintiërs 7 vers 14. En as ek nou dink aan hierdie vraag oor die kinders, dan dink ek aan die 90-jarige paartjie wat ook by die prokureur uitkom en hulle sê op jy weet vir die prokureur nie, hulle wil skei. En die prokureur kyk hierdie twee snaaks en hy sê, "Hoeveel jaar is julle getroud?" Nee, sê hulle 70 jaar al. Sê en julle wil nou skei. Ja, maar hoekom wil julle nou skei? Nee, sê die man, ons het maar gewag vir die kinders om dood te gaan. So iets van dit sal miskien vanoggend vir julle duidelik word as ons gesels. Soos met baie pastore en predikante en beraders en goeters, is daar altyd vrae. Mense kom met vrae en baie keer die vrae wat hulle vra, het hulle al klaar in hulle kop 'n bepaalde antwoord wat hulle graag wil hê. Hulle glo daar solank die predikant of die pastoor of die beraader of die sielkundige vir hulle hierdie antwoord gee, dan is dit 'n goeie antwoord. So in hulle kop het hulle al klaar sekere antwoorde en hulle kom na Paulus toe en hulle vra vir hom hierdie vraag. En Paulus antwoord dit interessant. Paulus antwoord dit dink ek soos baie predikante of pastore of sielkundiges antwoord. Kinders van die Here nou daar en aan die een kant antwoord hy dit en sê vir die mense, okay, dis is my opinie. Dis wat ek dink moet gebeur. Nou baie keer is dit maar so, mense kom na jou toe en hulle vra 'n vraag en die antwoord wat jy gee, moet jy ook vir hulle sê, wel dit is my opinie. Dis nou nie die woord nie, dis nou nie autoriteit nie, maar dis my opinie. En ek dink deur die wysheid wat die Here vir my gee, sê Paulus ook, gee ek dit vir julle en ek dink ek het wysheid want die Gees van die Here leef ook in my. So baie keer in terme van ons leef, gee ons ons opinie. Dit is nie die wet nie, dis nie die woord nie, maar dis 'n sekere bepaalde praktiese wysheid in 'n situasie en jy gee dit vir mense en dan die toe en gewoonlik is dit rand issues. Dis interessant as Paulus hierdie antwoorde gee vir mense in Korintiërs 7, dan sê hy hierdie goeie is byvoorbeeld oor die huwelik. Moet ons trou? Dan sê Paulus wel, as jy trou, doen jy nie slegie. As jy ongetroud is, doen jy miskien beter want dis swaar tye en al hierdie goeters. En dan sê hy maar dis Paulus se opinie. Maar dan kom hy op 'n punt in 1 Korintiërs 7 wat hy dit nie doen nie. Hy vat dan die autoriteit van die Here, Kyrios, wat Jesus se autoriteit is. Praat hy dan oor egskeiding veral. En hy wil vir hierdie gemeente geen twyfel laat oor wat die Here sê oor hierdie gedeelte nie. Vers 10: Die getroudes beveel ek. Nee, nie ek nie, maar die Here. Dat 'n vrou nie van haar man mag skei nie. As sy tog skei, moet sy daarna ongetroud bly of haar met haar man versoen. Net so mag 'n man ook nie van sy vrou skei nie.
ookie van sy vrou se kind. So as dit kom by egskeiding, is Paulus redelik duidelik en hy vat die autoriteit wat Jesus Christus gegee het. Die woord is Kyrios en jy Paulus elke keer as hy praat oor Kyrios praat hy oor wat Jesus gesê het. So kom ons gaan kyk 'n bietjie na wat Jesus gesê het, want dieselfde vraag oor die egskeiding word aan Jesus gevra. Nou kom ek sê vir julle so, dis altyd moeilik om vir mense hierdie vrae te antwoord. Ek dink baie keer as jy praat oor egskeiding, is so 'n persoonlike ding en so intens 'n belewing vir mense wat deur swaar tye in hulle huwelik gaan, dat wanneer jy iets sê oor hulle huwelik of oor egskeiding, dan ervaar baie mense dit geweldig persoonlik. Hulle ervaar jy val hulle aan of jy verdoem hulle. En ek wil vanoggend sê, die antwoord is nooit maklik nie. Die antwoorde wat die woord gee, veral op hierdie vlak, is nie maklike antwoorde nie. Dit is nie jou easy go antwoordjie wat jy wegstap en jy is bly in jou hart nie. Dit is net nie so nie. Dis nie simplisties nie. Dis nie antwoorde wat meeste mense kan verwerk nie en julle sal nou hoor hoekom ek dit ook sê. Maar kom ons gaan kyk aan Matteus 19. Want dis waar die vraag spesifiek en ek dink dis waar na Paulus verwys as hy praat oor die Here Jesus se antwoorde oor egskeiding. Dan kan ons gaan na Matteus 19 toe, want hy antwoord direk hierdie vraag wat 'n klomp fariseërs vir hom vra. En so as julle saam met my kan blaai na Matteus 19 toe, as jy sukkel om dit te kry, pause gou en dan kan jy aangaan. Matteus 19 vers 1. Nadat Jesus klaar gepraat het, het hy uit Galilea getrek en in die gebied van Judea aan die kant Jordaan gekom. Groot menigtes met hom gevolg en hy het hulle daar gesond gemaak. Daar was fariseërs wat hom op die proef wou stel en hulle kom toe by hom met die vraag: "Mag 'n man sommer oor enige ding van sy vrou skei?" Nou kom ons staan gou stil daaroor. Dis interessant. In daai tyd was egskeiding nie 'n massive ding nie. Mense het letterlik links en regs skei, veral mans met hulle vrouens, want die mag was in die man se hand daai tyd om te kan skei met sy vrou. So die vraag van die fariseërs is: mag 'n man sommer met enige rede oor sy vrou skei? Dis interessant, baie van die rabbies het gesê, ja, jy weet, as jou vrou sleg kos maak, dan kan jy skei. As hy 'n bietjie vir jou moeilikheid gee, kan jy skei. As hy dit doen, kan jy skei. So hulle het 'n klomp redes gehad van hoekom mense moet skei. Net 'n interessante ding, een van die digters van die tyd in die Romeinse tyd het byvoorbeeld geskryf oor die vrouens in Korinthe. Hy het gesê hulle dra hulle trourokke so baie dat hulle die gevaar loop dat die trourokke uitgedra sal word. So dis hoe baie egskeiding plaasgevind. Mense het getrou en geskei. En dan sê Jesus in hierdie tyd wanneer egskeiding so 'n norm geword het in ons samelewing. Ons dink egskeiding is nou 'n norm, dit was in daai tyd ook 'n norm geweest. Dit was net hoe dit was. Sê Jesus die volgende. Kom ons lees verder. Kan ons skei vir enige rede? Hy het hulle geantwoord: "Het julle nie gelees dat die Skepper hulle van die begin af man en vrou gemaak het nie? Daarby het hy gesê, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat, saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Hulle is dus nie meer twee nie, maar een. Wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei nie." Hulle vra hom toe. Nou hier kom die vraag, want dit is die strikvraag gewees. Waarom het Moses dan bepaal, as iemand sy vrou 'n skeibrief gee, hy van haar kan skei? Nou hier is wat Moses gedoen het. Moses het, nou Jesus se antwoord, kom lees gou net Jesus se antwoord, dan gaan ek daarop reageer. Hy antwoord hulle: "Dit is oor die hardheid van hulle harte dat Moses hulle toegelaat het om van hulle vrouens te skei, maar dit was nie van die begin af so nie." Nou hier is 'n interessante ding. Hy sê hulle het letterlik, die Griekse woord is sclerosis cardia, wat beteken hulle die hardheid van hulle harte. Hulle het 'n siekte ontwikkel. Hulle het 'n siekte ontwikkel. Sclerosis van die hart het hulle ontwikkel. Hardheid van die hart het hierdie mense ontwikkel. En nou is hier die ding, jy kan sommer Paulus in die woestyn ervaar. Elke tweede ding, ek dink Jethro sy skoonpa het ook vir hom gesê, jy kan nie elke dag onder mense se, jy weet, hulle issues elke keer uitsorteer nie. Jy moet manne kry wat dit kan bepaal. Nou ek dink die meeste issue wat Moses gekry het was oor die huwelik. Jy weet, hier stap 'n man en nee, my vrou maak my mal, wat moet ek doen? Kan ek nie van haar skei nie? Jy weet, ek wil haar nie meer hê nie. En so Paul, ek dink Moses op 'n stadium is in sy bediening of sy leierskap het net keelvol geraak vir al hierdie goeters. En dit het hy gesê, "Alraai, kom ons
Kom stel maar 'n skei brief in. Dis nie hoe dit moet wees nie, maar kom ons ter wille van net dat jy my vrede kan gee. En dan kom Jesus en dan sê hy nee, dis die hardheid van julle harte. Dis hoekom Moses dan bepaal het julle moet skei. Maar dit was nie so van die begin af nie. En dan gee Jesus een rede vir egskeiding. Hy sê die rede vir egskeiding is ontrouheid. Dit wil sê oorspel. 'N Man of 'n vrou wat in oorspel is. Nou hier is sommer 'n interessante ding wat prof Dani Tuy vir ons gesê het op universiteit, sal ek nooit vergeet het, toe ons hierdie teks gedeelte ook behandel het. Toe sê hy, dis interessant dat Jesus hierdie voorbeeld gebruik het of hierdie rede gee vir egskeiding is oorspel. Want julle weet wat natuurlik die straf was op oorspel. Weet julle wat die straf op oorspel was? Die straf op oorspel is jy word 'n weduwee of 'n weduwenaar. Dit was die straf op oorspel. Jy's gestenig. So, in feite, na ontrouheid waar iemand gevang is vir ontrouheid, is hulle gestenig en so jy het 'n weduwenaar en 'n weduwee geword. So dis net 'n interessante ding rondom dit. So, hoekom is Paulus en Jesus so sterk oor egskeiding? En hier wil ek vanoggend met julle 'n bietjie stil staan want ek dink dit is 'n belangrike ding. Nou wil ek teruggaan na die begin toe die vraag oor is jy terwille sal jy terwille van jou kinders sterf? Verstaan jy? Sal jy vir hulle 'n bullet vat? Sal jy lei terwille van jou kinders? Natuurlik is die antwoord ja. Natuurlik sal enige ouer sê ek sal enigiets gee. Ek sal die klere van my rug af gee vir my kinders. En nou moet ons versigtig wees wat voor ons te vinnig praat. Hier is die volgende. Hoekom is Paulus en Jesus so sterk op egskeiding? Ek dink die eerste deel daarvan is ter wille van die vrou. Jy kan dit hoor ook as Jesus praat dan sê die vraag wat gevra word weerspieël iets van die tyd waarna hy geleef het, want die Fariseërs vra hom, kan 'n man om enige rede skei van sy vrou? En Paulus praat oor die man en vrou wat kan skei, so in die Romeinse wet was daar iets anders, maar hier in die Joodse tradisie was dit net 'n vrou wat kan skei. In die oomblik as 'n man geskei met sy vrou, is die vrou letterlik uitgelewer. Dis hoekom weduwees so uitgelewer was in daai tyd, want hulle het niemand gehad nie. As hulle alleen is, het hulle niemand gehad om te sorg vir hulle nie. So dit gaan spesifiek eerstens oor die vrou, die beskerming van die vrou. Ek dink miskien is dit 'n bietjie anders in ons tyd, maar in daai tyd was dit so dat ongetroude vrouens baie swaar gehad het. Die tweede rede en hier kry ons dit interessant in Matteus 19. Wat is die perikoop direk na hierdie gesprek oor egskeiding? En jy kan dit deurlees vanmiddag as jy tydjie kry of kan jy Matteus 19 gou deurlees, maar direk na Jesus hierdie gesprek afhandel, staan daar die volgende: Die mense het kindertjies na hom toe gebring dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas. Maar Jesus het gesê, laat staan die kindertjies en moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie, want die koninkryk van die hemel is juis vir mense soos hulle. Nadat hy die hande opgelê het, het hy daarvan weggegaan. Hier is Jesus se hart. Dis interessant, jy kan maar altyd kyk wat voorafgaande is in 'n perikoop en wat na die perikoop staan. En hierdie perikoop is so geskryf in Matteus 19 en die direkte perikoop na dit gaan oor die kindertjies wat verhinder word om na Jesus te kom. En dis wat Maleagi sê, ons het al die teksvers in Maleagi ook gebruik, maar hier's wat Paulus sê en dit sluit aan hierby. Wat 'n wonderlike gedeelte is as jy dit lees. Maar in vers 14. En nou hierse, ek gaan dit sommer lees en Stefan en Jan van der Walt is besig met 'n nuwe vertaling en Stefan het sommer Korintiërs vir my aangestuur waarmee hulle besig is. So ek lees dit uit hierdie vertaling wat eintlik dit mooi opsom. 1 Korintiërs 7 vers 14. Blaai gou na daai gedeelte toe. 1 Korintiërs 7 vers 14. 'N Man wat nie glo nie, is nie se muur afgeskryf nie. Het gaan oor die hele gedagte dat moet 'n vrou skei van 'n man wat ongelowig is? Is dit die rede wat sy kan skei? En dan sê Paulus, nee, dis nie die rede nie. 'N Man wat nie glo nie, is nie sy muur afgeskryf nie. Sy vrou se geloof gee aan hom vrye toegang tot daardie geloofruimte waarin God se mense leef. Op dieselfde manier word die ongelowige vrou nie sy muur afgeskryf nie. Haar man se geloof gee ook aan haar vrye toegang tot daardie geloofruimte waarbinne God se mense leef. Nou hoor hierdie woorde. Anders as dit nie die geval was nie, sou julle kinders nie aanvaarbaar gewees het vir God nie.
Maar nou het hulle ook vrye toegang tot daardie geloofsruimte waar binne God se mense leef. Nou is hulle heilig. Nou is hulle afgesonder vir God, juis oor die ruimte wat die huwelik skep. En dis waar ons tema vanoggend vandaan kom. Die huwelik as 'n heilige ruimte waarin kinders groot word, wat kinders van die Here is. Daarom, meeste van ons wat in huise groot geword het, wat kinders van die Here is, dis hoekom ek nie heeltemal saamstem met die hele ding is, jy weet, mense sê, wel ek het in 'n Christelike huis groot geword, dan onthou jy daai hele ding van, ja, maar as, wil dit sê, jy's 'n kar omdat jy in 'n garage groot geword het. Hierdie gedeelte sê, nee, dis anders in 'n huisgesin. Dis anders as om te sê, wel as jy in 'n garage is, as jy 'n kar. Nee, dis iets anders. As jy in 'n liefdevolle huis groot geword het, waar die Here gedien is, waar man en vrou saamgekom het en saam geleef het, dan het jy 'n voordeel. Daar in daai ruimte ontmoet God kinders. Dis die primêre ruimte waarin God kinders ontmoet, waarin hy homself openbaar aan kinders, aan ons kinders. Daarom sê hy vir vrouens, as jy 'n ongelowige man het, moenie net uitstap nie, moenie uitstap nie. Wees daar. Hy sê natuurlik later, hy sê as 'n man wil skei, as 'n ongelowige man wil skei van sy vrou, moet jy hom nie teenhou nie, want die Here wil nie dit op die einde gaan jou vernietig en jou kinders ook vernietig. Maar as hy wil by jou bly, daar's 'n ruimte wat jy skep. Nou hoeveel te meer vir mense wat gelowig is. Wat gelowige mense is, wat die Here ken en liefhet, daai ruimte moet beskerm word. Want dis die ruimte wat God gegee het waardeur kinders hom sal ontmoet. Wat sal jy gee vir jou kinders se ewigheid? Kan ek dit vra? Wat sal jy weet vir wat sal jy doen vanoggend as een van jou kinders na die toekoms en sê pappa, mamma, miskien as hulle uit universiteit is, in universiteit is, ek glo nie meer nie. Daai Here waarvan jy praat, dis nie meer iets waaraan ek wil vashou nie, dis nie meer waaraan ek glo nie. Ek kan myself nie 'n groter hartseer voorstel as dit nie. Dis een ding as jou kind sterf en jy weet dat hy 'n kind van die Here is en dat hy ewigheid saam met die Here gaan deurbring. Dis 'n ander ding as jou kind eendag na jou toe kom en sê, "Weet jy wat? Ek glo nie meer in die Here wat jy bely nie." Ek kan nie myself voorstel aan 'n groter hartseer as dit nie. En daarom, my broer en my suster, wil ek vra dat jy sal veg vir jou huwelik. Dat jy nie sal uitstap nie. Dat jy nie sal kwaad word nie, dat jy jouself sal opoffer. Soos Christus sy lewe gegee het vir sy bruid, moet ons ons lewe gee vir ons bruid. Soos die kerk die Jesus geëer het, so moet ons hom eer. Nou hier is die interessante ding van Jesus, as jy dink aan vir wie het hy opgeoffer? Vir wie het hy sy lewe aan die kruis gegee? Hy het sy lewe aan die kruis gegee vir 'n gebroke bruid. Vir 'n bruid wat nie was soos dit moes gewees het nie. Vir 'n bruid wat deur die eeue dit absoluut verkeerd het, wat nie leef soos wat hulle moet leef nie. Vir daai bruid het hy gesterf ter wille van die nageslag, ter wille van dit wat kom. Lees maar Openbaring as hy praat oor dit. Die kinders wat na hulle sal kom. Jesus se gebed, ek bid nie net vir hierdie mense nie, maar vir die mense wat na hulle sal kom. Christus het gesterf vir ons. Hy het gesterf vir 'n bruid wat stikkend is baie keer. Wat nie goed lyk nie, wat nie mooi optree nie, wat hom baie keer met ontrouheid hanteer. Petrus is 'n goeie voorbeeld daarvan. Petrus wat hom verraai, verloon en hy kom terug na Petrus toe. Elke keer kom hy terug na Petrus toe, die een wat hom verloon. En seker die grootste voorbeeld wat God het, wat in Christus, wat eintlik 'n profetiese wys na Christus is, is seker Hosea. Nie meer wil ek afsluit oor Hosea se storie. Hosea is 'n profeet van die Here, wat die laaste profeet is voor Israel verstrooi is deur die Assiriërs in 722. En dan hierdie profeet is een profeet wat seker iets openbaar van 'n man van God. Iemand wat Christus voorstel. Die Here vra hom om te prostituut te trou. Nie die beste bruid wat jy kan kry nie. Nie die getrouste bruid wat jy kan kry nie. En hy kinders bel. En die Here sê vir, jy weet, op 'n stadium hoor hy die geluide in die straat, dat sy weer op die straathoeke is, besig om
overspel te pleeg. En God sê vir hom, Hosea gaan haal jou vrou op die straathoeke. En hierdie profeet met sy trots in sy sak stuur, steek en sy vrou gaan opsoek in die straathoeke. En haar terugbring. Op einde het hulle 3 kinders. En God elke keer met hierdie profeet sy trots in sy sak steek en terug gaan na sy vrou toe en dan gaan haal op die straathoeke na sy oorspel gepleeg het met elke liewe man ontrent in die dorp. En dan sê die Here, julle was so met my. Julle was ontrou. Maar ek, my liefde brand te veel vir julle. Hoe kan ek julle laat gaan, Efraim? Hoe kan ek jou los? Is die huwelik die moeite werd om voor te veg? Altyd. Dis die heilige ruimte. Die ruimte waarin God geskep het, sodat kinders hom sal ontmoet. Dis tyd om te sterf in jouself. Dis tyd om te sterf in jouself. As jy moeilikheid het, en jy sukkel, as jy enige tyd welkom om my te kom sien. Maar die huwelik is nie 'n ding wat jy opgee nie. Dis nie iets wat jy opgee nie. Egskeiding is nie 'n opsie nie. Die Bybel gee nie die opsie nie. Hy sê, as jy skei, bly dan alleen. Sodat jy eendag weer versoen kan word. Dis nie 'n harde woord nie, my broer en my suster. Vir die wat geskei is, dis nie 'n harde woord vir julle nie. Ek wil vir julle sê vanoggend, die Here het jou lief. Die Here het jou lief. En jy het miskien al belydenis gedoen daarvan en die Here vergewe. Maar hy sien wat die konsekwensies daar is. Van dit is vir die ding is. En hy wil jou spaar daarvan en hy wil jou kinders spaar daarvan. Hy is nie 'n ongenaakbare God nie. Hy is 'n liefdevolle God. Dis hoekom hy dit sê. Amen. Here Jesus, ek bid vir elke huwelik wat en elke man en vrou wat sal hierdie boodskap luister. Ek bid Vader dat U hulle sal naby mekaar hou. U wat die bron van liefde is, Vader, mag hulle liefde vind in U liefde wat U vir hulle bewys het. U het ons eerste lief gehad. U was die bruidegom wat die bruid agtervolg het. Wat 'n ontroue bruid, 'n oorspelige bruid agtervolg het en na elke keer teruggebring het. Vader, help ons om nie op te gee op mekaar nie. Maar mekaar lief te hê ook ter wille van die geslag wat kom, ter wille van 'n heilige ruimte wat U in die huwelik geskep het. Asseblief, Vader. U ken elke huwelik in kruispad. U ken elke huwelik waardeur hulle gaan. Ek besef vanoggend, Vader, as mense wat deur baie moeilike tye gaan in hulle huwelik, wat baie swaar gaan, miskien onder geweldige druk is op hierdie stadium. Maar Vader, ek bid dat hulle by U ook sal kry dit wat hulle nodig het, emosionele sterkte, krag sal kry om aan te kan gaan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal met julle wees en bly totdat Jesus terugkom. Amen.